onthou, jy het op 'n stadium gesê daar was geweld wat uitgebreek het by die skool of op die speelgrond. Kan jy onthou? Ouens wat oor die heining of iets kom. Hoe het jy dit hanteer en hoe sou jy dit hanteer? Op daai stadium was dit mos nou die kinders buite, oud leerders wat van buite af aangekom het. Want dit was bende wat mos al teen mekaar beklei het. Ek was soort van ook getaak deur ouers. Want toe hulle mos al hoor, daar as nou die bendes, het hulle van hulle alles in die vermoë gedoen om ook in die skooljaar te kom, want hulle wil so hierdie een wys wat hulle kan doen. Want dis waar die stootry ingekom het wat ek seer gekry het. Ons het ons veiligheid het ons opgeskep, so dit is nie meer so, die ouers het glad nie meer so vinnig, so maklik toegang tot die skool nie. En of my personeel het gesê, ek moet glad nie as sulke goed weer buite is, op die skool gaan gebeur, dan moet ek eerder op die agtergrond bly. Ek moet nie so ingaan en alles wil red, en alles wil regmaak nie. Kry jy dit reg? Nie altyd nie, want ek wil daar wees. Ek voel, ek is mos nou die kaptein van die skip, so ek moet daar wees om het reg te maak. Ek is die eerste persoon na wie die mense gaan kom en vra, jy is mos nou die verantwoordelikste een hierso. Ons het jou hier aangestel. Jy moet maak, jy moet sien dat dinge reg verloop. Wat uit jou PFP ondervinding, byvoorbeeld Time to Think se werkswinkel, het bygedra tot die kalmte en die posisionering wat jy nou het as hoof? Dit is so meestal daai wat ons, ek was gewoonlik in die buig op my perkie klap. Ek luister nie vir jou nie, terwyl jy praat, dan het ek al klaar my mind opgemaak. Ek weet wat ek nou vir jou gaan ander praat net klaar. Maar ek het nou geleer om stil te bly. Hoor regtig wat die volgende persoon sê en reageer dan eers daarop. Gee die volgende persoon 'n kans. Ek hou nie vir my besig met iets hier een kant terwyl jy nog praat nie. Ek laat voel vir jou. Ek wys ook vir jou, maar ek luister regtig dit wat jy aan my wil oordra en ek hoor wat jy sê, nie wat ek wil hoor nie. Menslik, né? Jy het behalwe dit ook weerstand en woede gehad van personeel. Nie net jou publiek nie, die personeel ook. Ja. Baie oulik, aansê bedank. Ja, sy kon nie. Sy het gesê, daar kan nie 2 hekse een kamp wees nie. Sy het bedank. Is best wel mense die ouer garde wat sukkel om te aanvaar, veral die mans. Hulle voel moes nog steeds leiers of hoofde moet mans wees. Hulle sukkel geweldig daarmee. En gelukkig het ek ons nou 'n mans lid gekry, as ons adjunct principaal. Hy's 'n man en hy's nog 'n Afrikaan, hy's swart en hy staan my wonderlik by. So ek sal baie keer staan ek terug as daar konflikte is, dan stuur ek hom vorentoe. Jy is ook omdat mense uittartend is, wil graag hê ek moet nou vreeslik op die perkie nou weer spring. So hy hanteer dit nou meer. So ek is agter hom en hy skuif hom op die voorgrond wanneer daar sulke lelike goed gebeur. Maar is maar soos mans, ons gemeenskap is moeilik vir hom te aanvaar. Vroue kan ook die posisie inneem. Ek dink met die afgelope 3 jaar, daar is baie verandering van die PFP ingekom het, jammer. Omdat ek so baie goedjies geleerd hoe om hulle te hanteer, hoe om sekere situasies op te tree, is dinge vir baie beter. Iemand het eendag gesê, juffrou, jy is nog baie professioneel geword. So ek dink dit is PFP wat my professioneel gemaak het. Maar as dit kom by
hoe ek veral konfliksituasies hanteer. En baie keer dan voel hulle so sleg, hulle kom met die vreeslikste goed oor gaan of my uittrap. En as ek baie kalm en sleg meneer, ek hoor wat jy sê, ek kom terug na jou. Dit is nie wat hulle wil hoor nie. Hulle soek die heks. Maar die heks is nie meer daar nie, die heks is weggegooi. In en om Upington het ons meer as 25 skole. En ons was 7 in die groep gewees. Hoe het dit vir jou gevoel om ander hoofde saam met jou in 'n netwerk, in 'n sirkel te hê? Dit was nice, is 'n baie goeie ding. Want op 'n stadium dan, of jy voel net later, ek het gevoel, ek is die enigste een wat hierdeur gaan. Nie vir 'n oomblik aan gedink, maar daar is ander vrouehoofde ook. Tot jy besef, maar jy is nie die enigste wat hierdie battle fight nie. En dan voel dit vir jou, ek het maats. En ek het nader aan hulle gegroei. Ek kan byvoorbeeld enige tyd vir enige iemand bel en vra hoe gaan dit. Dion sal gereeld vir my bel en vra hoe dit gaan. Hy kan nie glo dat die goed wat daar by my gebeur kan gebeur nie. Maar ons gesels lekker. Hy praat my baie moed in. En dan is ek in Prinses en Maureen. Ons is ook saam by die Female Supporters Groep. As ons 3 ook saam. So daar is heel wat, ek het vriende en vriendinne ook gemaak. So ek voel nie alleen in hierdie groot oseaan, wat alleen ronddobber in die storm van die lewe van skole. Daar was van Anthony hulle se kant af uitreike na die skool toe iets rondom elektronika en die kadette, help my bietjie met dit. Dit klink vir my nou lekker planne. Ja, ons het hierdie witborde by die skool, interactive whiteboards. Die persoon wat die opleiding gekry het, hou die inligting vir hulle self. En hulle het aangebied om te kom kyk en vir my te wys hoe dit gedoen word, want hulle voel net, kan nou hoef nie weet nie. Jy moet weet en dan gaan ons nou oor aan die personeel. Ons is nou tans besig om ook alles deel van my ondervinding met PFP en selfs met Anthony self, omdat hy hy is mis in die IT-storie in. So hy het grotendeels hy bydrae gelewer daartoe, dat ek my kollegas en selfs my ouers kon oortuig, die SPL ouers, dat die interactive whiteboards baie belangrik is. Kinders sien dinge ook nou anders. Hulle raak ook nou lus, nou is hulle lus verleer. So dit het gewerk. Die kadette, het ons so deur Vryheid gekom, ons het begin daarmee, dit loop. En dit alles te doen moes ook met die kindse, die dissipline, wat regtig, in spesifiek daardie groepie, het dit regtig baie verander. Ons probeer nog van die stouters inkoop in die program in, ons glo hulle sal deel word daarvan. En Vooruitsig was die eerste skool in die Noord-Kaap, met die kadette. En waar het begin het. So ja, hy het eintlik net regtig uit sy pad gegaan om vir my te help met dit wat ek nodig het. Selfs soms net raad gee of net luister. As ek sê, ek het alweer vandag, dan luister hy. En hy het ook baie vir my gehelp met van die mans, hoe om die mans te hanteer, wat voel ek is wanneer hulle, want selfs volgens hulle sê die Bybel ook so. En die vrou moet onderdanig wees, hulle verstaan nie woord onderdanig hier iets. Maar ja, hulle is nog narrow-minded van hulle. Maar gelukkig is daar 'n groter jonger groep wat dinge anders sien. En binnekort gaan die ouers bedank. Moet hulle nie bedank nie, gaan hulle uittreed en dan is daar plek vir vars bloed, vars idees. Nuwe planne vir jou skool. As jy droom en jy droom groot, wat droom jy? 'n sportveld. 'n hockeyveld. Hy hoef nog nie extra te wees nie. 'n gewone een of wees. Veiligheid vir my kinders, my skoolkinders. Veiligheid is
'n groot kopseer. Ons het vanoggend weer ontdek van 'n hele paar Devil Folk panele wat afgesteel is weer. So ons moet nou weer daar, ons doen dit, ons maak dit weer reg, ons maak dit oor en oor reg. Om nou so baie stikkende kinders daar buite is dit vir my en die res van my personeel wat saamwerk baie belangrik dat dit 'n safe haven vir die kinders moet wees. Hulle moet lekker voel by hulle wil by die skool wees. Natuurlik maar so weer die gewone dissipline, respek vir mekaar. Dit is absoluut belangrik. Groot droom vir my vir Vooruitsig, ons moet net die beste wat ons kan doen, wat binne ons vermoë is. Ek kan nie vir Vooruitsig met een of ander skool vergelyk nie, want ons is 'n ander groep ouers, is 'n ander groep onderwysers en selfs die kinders is anders. Dit wat ons doen, moet die beste wees wat ons op daai stadium kan doen. En ons kompeteer met onsself, nie met ander skole nie. Ons wil volgende jaar gaan ons kyk in ons ontwikkelingsplanne, gaan ons ook kyk, byvoorbeeld ons het 2019 het ons dit bereik, 2020 gaan ons het 'n bietjie verder. So Vooruitsig kompeteer met Vooruitsig, met geen ander skool nie. So it takes years, if not decades, to build up some experience and develop a particular skill. And if one is then asked to use that skill in an environment which it might not have necessarily have had the exposure to, it sounds pretty easy to do, isn't it? But not really. So let me use the analogy of a tour guide, or a local tour guide for that matter, going to New York for the first time and trying to be a tour guide to a group of tourists in New York. The environment is not familiar, but the skill is there. How does one then integrate those two? And that is the challenge that I've had with Partners of Possibility. Although I had something to contribute, I realized that I too had weaknesses and that there was an element of growth that I could obtain. And so this is what Partners of Possibility has done for me. It's shown me that there are other environments. It's helped me to understand and learn the educational environment and system and the social challenges that come with that. And it also helped me to understand that what a leader like the principal, Thelma in my case, the partner, had to go through on a daily basis, which most of us out there in the normal working environment does not experience. And so, having now experienced New York, now I understand that I've got much more to learn. I've got the Londons out there and the Beijings, and so I'm looking forward to developing myself. So PFP has also been an opportunity for growth for me. And I'd like to thank Kuba and the team, Anastasia at the beginning and Santi, for the space that they've created and the support they've given, and Kuba for coaching with the triads and the one-on-one sessions to understand in which way one could add value and in which way one could make a difference, not just to the principal of the school, but also to the staff and the learners, the parents, the community, and the school governing bodies. To Thelma, I'd like to say thank you for the opportunity that you have given me to enter the school space, but also for allowing me to say, with the freedom that I could say it, what I needed to. But rather, I think it was more of asking questions rather than saying anything. Just pondering and just thinking my thoughts aloud. And for the manner in which you accepted it. I didn't know whether I had any answers or anything to contribute. I just asked questions which came to mind, and
I found that you were much appreciative of what you could use in your school. And so, yeah, I appreciate that. And I hope that it makes a difference, and I hope that will continue to make a difference to your school and to your pupils. Ja, en baie dankie vir dit wat jy my geleer het afgelope paar maande, jaar. Was deel was in PFP. Die vrae wat jy gevra het jy eintlik vir my gelei tot dit wat ek eintlik geweet het van die begin af, maar ek het dit besef ek het dit geweet het. Ek het dit besef, maar ek is by magte om die skool met my ouer gemeenskap en my onderwysers te kon lei en nog steeds te kan lei. Ja, dank. Ek waardeer vir jou en vir dit wat jy vir Vooruitsig gedoen het, die leiding wat jy vir my gegee het. Jy in jou volprogram kon jy alles behartig. As jou dag om is, dan kan jy afsteek, ek het alles gedoen wat ek moes gedoen het. En dit het ek geleer by jou. Hou op sê, ek het 2 afsprake, ek kan nie, ek het te veel werk. Ek het nooit te veel werk en er is genoeg ure in die dag. Dit het ek by Anthony geleer. Er word genoeg ure in die dag, so doen wat jy nog kan doen voor die dag om is. Dankie vir dit. Klaar. Thank you. This is beautiful. This is beautiful. Thank you. If you said, you said. Is daar nog 'n said wat jy wil sê? No, I think I just forgot to add the challenges in terms of language and the sort of things that you mentioned now. Yeah. You're welcome to add that. We can cut it in. Was it a challenge? Do you think it could have been a challenge? So let's perhaps focus a bit on the diversity that could have been a problem. Yeah, okay? But it would. Yeah, sorry. It would. It's okay. So, being English speaking and Thelma being Afrikaans speaking, I wondered at the beginning how this was going to work out. Because when one tries to solve problems and try and express yourself, you do it better in your mother tongue. So, even though with Thelma and I could not meet face to face as regularly as we could, we communicated quite a bit through WhatsApp. And so I found it quite interesting and funny that when I sent an English message, Thelma would respond in Afrikaans. And, we wouldn't lose the gist of the message, but we would still get it across and still understand each other well enough. The other thing that I was thinking of that could be a challenge as well is that being from the city, I might not understand the nuances of the rural environment. But I think I picked that up from you in terms of what is the norm here, what was the behavior with those that you had to interact with. And so I could put that in the city context that I had and then just translate it to make sense of it. And I think that besides the challenges, one of the things that that might have been a benefit as well is that we both understood that we had busy schedules. We are of a similar age. We have a similar type of personality, and I think with Koba and a team making that selection, I think that the partnership was the right one. I'm not sure how it would have worked out with anyone else, but I think with Thelma and I, we understand each other, and we understand when you're busy is the same as my busy. How do we make it work at the end of the day? Yeah, so I appreciate that. Thanks. Ja, Engels. Ek het verlede keer gesê, ek het nie genoeg airtime om te sê, nou kry jy jou kontrak as jy die Engelse airtime het meer. Ja, die tyd het regtig baie 'n groot rol gespeel ons so besig, maar dis wat ek nog geleer het, so genoem het by Anthony. Wat ek op hom moet noem van, ek het, as jy genoeg tyd nie, ek het die tyd, jy het tyd, Here gee jou genoeg tyd. Dit is een ding wat ek definitief ook aan my kinders gaan oordra, by die skool, sowel as by die huis, jy het tyd. So terwyl jy nog tyd het, doen dit wat jy nog kan doen. Dus, en ek gaan dit so as slagspreek opskryf waar by die skool teen een van my mure en dan onder aanskryf Anthony. Terwyl jy nog tyd het. Dank je wel.